'n nuwe verslag wat kyk na die gesondheid en welstand van mense in meer as 150 lande het bevind Suid Afrikaners is die slegste daaraan toe. Volgens hierdie studie is dit veral vetsug, diabetes en depressie wat ons land se bevolking kwel, maar soos Ilze-Marie le Roux gaan uitvind het, is daar wel maniere waarop hierdie probleem reggestel of minstens of verbeter kan word. Welkom by vanaand se program en kom ons kyk. Die beleggingsfirma One het onlangs 'n studie in 151 lande gedoen om sy verslag, die Global Wellness Index, saam te stel. Navorsers het inligting wat betref die vlakke van depressie, bloeddruk, alkoholgebruik en oefengewoontes ingesamel en daar is ook gekyk na hoeveel die onderskeie regerings aan gesondheidsorg spandeer. Daar is bevind dat Kanadese oor die algemeen die gesondste eet en leef, terwyl Suid-Afrikaners uit al die lande heel onder op die lys is. If you look at obesity, South African women, over half of them are obese in the country. What's even more alarming is that close to 20% of children are obese. This used to happen much later on in life. And obesity is linked to multiple diseases, specifically diabetes. We're seeing, in the public health sector, we're seeing 10,000 new cases of diabetes per month. New evidence is showing, just today, an article out showing that diabetes-related amputations in KZN are totaling around 2,500 a year. That's like 6 a day. Maybe not such a big surprise if you look and focus on non-communicable diseases. If you look at an example at hypertension, we've got the highest prevalence in Southern Africa. If you look at obesity, highest prevalence in Sub-Saharan Africa. If you look at stress, which is an interest of our research group, I was quite surprised at these statistics. We came out the highest jointly with Nigeria. Daar is verskeie faktore wat aanleiding gee tot hierdie swak leefstylgewoontes. Tersiêre instellings soos Wits het 'n studie gedoen wat wys die beskikbaarheid en bekostigbaarheid van gesonde kos is een van die probleme. In Gauteng byvoorbeeld was daar in 2016 'n totaal van 1559 kitskosrestaurante. Vergeleke hiermee was daar 'n totaal van 709 kruidenierswinkels. Research that's been done by Prices and by others shows that there's a concentration of unhealthy foods in poorer areas. In general, there are more unhealthy foods available than healthy foods, but if you look at where these outlets are kind of concentrated, a lot of them are in the poorer areas. Daar is verskeie ander sosio-ekonomiese probleme wat daartoe bygedra het dat Suid-Afrika onderaan die lys is as dit kom by gesonde leefstylkeuses. Die hoë werkloosheidssyfer en armoede dra beslis hiertoe by. En dan is daar ook die feit dat duisende mense daagliks vir ure lank werk toe en terug moet pendel. En dit maak dit dan soveel meer aanloklik om die maklikste en meeste ongesondste eeting te gryp. 'n Gesondheidsekonoom by die Universiteit van Kaapstad sê om gesond te leef is dikwels makliker gesê as gedaan. Certain of the unhealthy foods, people like them because they make them at least feel full in the short term. And you can say eat fruits and vegetables, but they are relatively expensive for people and they don't necessarily lead people to feeling full. And so they might have good nutritional content, but the calories are quite low. The other thing that people might speak to is what about exercise? And then you're going to speak about the safety of the community and whether people actually have freedom to exercise anywhere close to their homes. Cleary sê Suid-Afrika se finansiële probleme gee ook daartoe aanleiding dat die langtermynrisiko verbonde aan byvoorbeeld sleg eet nie genoeg aandag geniet nie. We do find that there tends to be more of a focus on the immediate and the curative versus the longer term and the preventive, and I think it is a bit of the nature of how things are. Die onus berus dikwels op regerings om burgers teen hulle eie ongesonde besluite te beskerm. Wêreldwyd stel regerings wetgewing en regulasies in plek om siektes soos hoë bloeddruk en diabetes aan te spreek. Hier in Suid-Afrika is die nuwe suikerbelasting 'n goeie voorbeeld hiervan. We can look at countries such as Mexico, where it was introduced in 2014, and people have already studied the impact of this tax. It's too early for us to see now. And they found a decrease in the purchases by about 7 to 8% after 2 years, and especially in the poorest population. Kykgenot sê egter die regering kan selfs meer doen. Restriction on marketing and advertising
very important, must happen, and it will happen soon. Front of package labeling, which is underway at the Department of Health. Something on the front of the pack that's easy to understand and that you can understand in 1 second. Something with a symbol that cuts across languages. That's really, really key. It empowers the consumer. It allows them then to understand what they're eating and make healthier choices. The other thing to do is put incentives for retailers of healthier products to expand into the underserved areas. Om die huidige gesondheidskrisis om te draai is 'n reuse taak, maar dit kan die land duur te staan kom as daar nie nou plan gemaak word nie. Phillip de Wet is die adjunkredakteur van Business Insider SA. Phillip, goeienaand, lekker om jou hier te hê. Praat met ons oor hierdie ongesonde eetgewoontes van Suid Afrikaners. Baie mense sê die regering behoort dit makliker te maak vir 'n mens om 'n besigheid waar jy nie daai lekker chips en wat was dit, rassie en wat Ilze-Marie daar gehad het kan koop nie, maar waar jy gesonde kosse kan koop. Maak dit makliker vir my om so 'n besigheid oop te maak. Die probleem, kyk, ek wil nie soos Dr. Volklink op opera nie, maar die probleem is dat ons as Suid-Afrikaners nie lief is vir onsself nie. As jy slegte keuses maak in terme van wat jy eet, is dit basies 'n geweldsmisdaad teen jouself. Die manier wat ons bestuur is basies 'n misdaad teen onsself. Ons vermoor onsself op die paaie, ons vermoor onsself in misdaad, ons vermoor onsself met wat ons eet. Ons vermoor onsself want ons doen nie die oefening wat ons weet ons aan die lewe kan hou nie. Ja. Onderliggend daaraan, dis nie 'n probleem van regulasie nie. Dis nie 'n probleem, daai onderliggende probleem is nie een wat die regering kan fix vir ons nie. Dit is 'n sosio-ekonomiese probleem wat ons mee sit. Dis 'n probleem binne in ons siele wat ons eerstens moet plan maak. En ek meen, kan nie mense kwaadlik neem. Ek en jy mag dalk gesonde keuses maak, want ons wil vir 'n lang ruk lewe, ons het werke, ons het iets om voor te leef. As jy in armoede sit in Suid-Afrika, is dit jou eerste prioriteit om te sê, wel, jy weet, my lewe is regtig aklig. Kom ek kyk hoe lank ek kan aanhou in hierdie lewe. Daai korttermyn besluitneming neem oor. Mense eet dinge wat maklik en vinnig is en wat goed proe, en jy dink nie oor môre nie, wat nog 10 jaar vanaf, al is jy jonk is. So nou het ons jong mense, wat se horison 4-5 dae is as jy gelukkig is. Daai probleem gaan nie oplos om te sê, wel, kom ons maak suiker duurder nie. Sê jy daarmee dat 'n mens moet vergeet van strenge regulasies en maar mense toelaat om soos wat jy huidigelik sien omtrent op elke hoek hier in Johannesburg is daar iemand wat 'n eetplek oopmaak. Ek noem dit sommer die sypaadjie restaurante want daar's oral 'n tannie of 'n ou wat staan en jy kan sien dis die oorledigste bak wat dit ook al is wat sy of hy daar besig is om gaar te maak. Regulasie help en ons weet regulasie help veral wanneer dit kom by inligting om vir ons as verbruikers meer inligting te gee. Help. Dit het gehelp met sigarette, dit help met alkohol, dit help met kos ook, maar dit kan net help wanneer ons in 'n posisie is om daai besluit te maak. Eerstens het ons die opvoeding nodig, en ek meen ons weet waar die opvoedingsstelsel staan in Suid-Afrika, om die wil te hê om daai besluite te neem. Met ander woorde, die inligting self, al die regulasie in die wêreld gaan nie die verskil maak tot ons nie daai besluite wil neem nie. En dis nie 'n gesprek wat ons regtig maklik in Suid-Afrika kan hê nie, want jy weet die soort van die social engineering wat nodig is om mense beter besluite te laat maak in terme van wat hulle eet en hoe hulle oefen, is 'n bietjie, dis 'n polities baie sensitiewe ding in Suid-Afrika. 'n Paar jaar gelede kon jy nog rook net waar jy wil, selfs hier in die ateljee sekerlik. Vandag kan Suid-Afrikaners amper nie eens meer onthou dat dit so erg was nie, en jy sê steeds iets soos suikerbelasting sal nie regtig 'n verskil maak om mense te kry om minder suiker in te neem nie. Ons weet nie, kyk, sigarette is nou verskriklik duur en dit het dalk 'n verskil gemaak. Ons weet nie hoe groot 'n verskil dit gemaak het nie, maar reg rondom die wêreld het die idee van rook as cool en maklik en jy weet 'n goeie ding het net basies weggegaan. Reg rondom die wêreld in lande soos Suid-Afrika en baie min lande is rook nog 'n sosiaal aanvaarbare ding. En weer eens, mense daai besluit begin neem om nie te rook nie. Ons sien dat rook afgeneem het en die hele stelsel is gebou rondom dit. Maar wat ons nie sien in terme van die kosdebat op hierdie stadium nie is, hoekom neem mense die besluite wat hulle neem? Wat is die groepsielkunde onder dit en wat kan ons doen daaraan? 1 sekonde. Hoe maak ons gesonder kos goedkoper? Met baie werk van die regering af en om seker te maak dat mense daai gesonder kos wil hê, want hoe meer van dit gekoop word, hoe goedkoper sal dit word. Jy bly net hier, so ons gaan net hierna voort, so bly gerus ingeskakel.